Goeiedag. Ek lees vir ons uit Psalm 61 vers 15. Ek wil vir altyd in die tent vertoef. Ek wil skuil onder die beskutting van die vlerke. Dawid gebruik hier die taal van iemand wat 'n plek het waar hy kan tuiskom. Hy praat van God se tent, van skuiling en van vlerke. Dit gaan oor meer as net beskerming teen gevaar. Dit gaan oor nabyheid. Dawid wil nie net hê God moet hom uit 'n moeilike situasie uit help nie. Hy wil by God wees. Ons dink maklik aan geloof as iets wat ons gebruik wanneer dinge moeilik gaan. Wanneer daar 'n probleem is, bid ons. Wanneer ons bang is, vra ons vir hulp. Wanneer ons onseker is, vra ons vir leiding. Maar hierdie Psalm wys vir ons iets meer as dit. God is nie net iemand na wie ons toe gaan wanneer ons hulp nodig het nie. God is ons tuiste. Dit gee vir ons ook 'n ander perspektief op ons eie lewens. Maar daar's baie dinge waaraan ons die gevoel van behoort kan koppel. 'n Huis, 'n werk, familie, vriende, gemeente of selfs die plek waar ons woon. Maar al hierdie dinge kan verander. Mense kan verhuis, werk kan verander, verhoudings kan eindig en ons omstandighede kan skielik anders lyk. Dawid sê daarom dat hy in God se tent wil bly. Sy veiligheid en identiteit is uiteindelik nie afhanklik van die plek waarin hy homself bevind nie, maar van die een by wie hy behoort. Die beeld van God se vlerke maak hierdie gedagte nog nader. Dit is die plek waar 'n mens naby genoeg is om beskerm te word. Daar is iets intiems daaraan. Jy hoef nie alles te verstaan of alles te beheer nie. Jy hoef net naby te bly. Miskien is dit wat ons vandag moet onthou. Ons hoef nie altyd 'n plek te vind waar alles reg is voordat ons vrede kan hê nie. Ons het reeds 'n plek waar ons behoort, by God. En daarom kan ons, selfs wanneer die lewe verander, steeds weet, ek is nie sonder 'n tuiste nie. Ek behoort aan God en by hom kan ek bly. Here, dankie dat ons altyd 'n plek by U het. Wanneer ons onseker is, wanneer dinge verander en wanneer ons nie weet waarheen nie, help ons om naby U te bly. Laat ons rus vind in U teenwoordigheid en onthou dat ons aan U behoort. Amen.